trots geborg deur Evergreen Turf. Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Ons praat oor hoe kan ek God tevrede stel? En ek het gister dit verduidelik dat dit beteken nie werke nie, dit beteken nie ek werk vir my redding nie, beteken nie ek onderhou die wet want ek's bang God straf my of hy haal my die my naam uit die boek van die hemel uit en nee. Hoe kan ek in 'n liefdesverhouding God wat my gered het tevrede stel? Romeine 8 gee vir ons 'n groot antwoord. Nou, eintlik kan jy die hele Romeine 8 lees, want hy sê niks kan ons skei van die liefde van die Here nie, né? Romeine 8 sê ons kan nou deur die gees lewe, 'n oorwinningslewe. Maar die antwoord, Romeine 8 sê, as jou sondige natuur jou denke oorheers, lei dit na die dood. Maar as die gees jou denke oorheers, beteken dit vir jou ware lewe en vrede. Want die sondige natuur is altyd vyandig ingestel teen God. Dit rebelleer teen God se wet, want dit is in sy aard. Wat sê hierdie skrif? As jy nie 'n begeerte het om God tevrede te stel nie, is dit die sondige natuur binne in jou. Die sondige natuur wil God nie tevrede stel nie. Hy is vyandig teen God. En dis wat die duiwel doen. Die duiwel fluister in jou oor, jy kan nie God tevrede stel nie. God is te hoog, te groot, te heilig. En God is daar bo in die hemel en jy is maar net 'n sondige mens hier op aarde. Moenie eers probeer om hom tevrede te stel nie. Hy's 'n unpleasing God. Maar dis 'n leuen, want hy sê deur die gees kan ek en jy God tevrede stel. As ek en jy oorgee dat die Heilige Gees deur ons leef. As ek en jy die Heilige Gees ontvang en sê die lewe wat ek nou leef, leef ek nie in die vlees nie, maar ek leef dit in die Gees. Heilige Gees kom leef deur my. Heilige Gees kom wees lief deur my. Kom praat deur my. Heilige Gees, ek gee oor. Hoe het Petrus hulle geleef? Hoe die apostels geleef? Deur die gees, hulle is gevul met die Heilige Gees en toe begin hulle deur die gees te leef in die eerste kerk te begin en so het hulle God tevrede gestel om deur die gees te leef. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, hoe bid ons vandag vir 'n geeslewe, dat ons deur die gees sal leef, vol sal wees van die Heilige Gees, dat die Heilige Gees ons lewe sal beheer en sal lei, dat ons oorheers, ons denke oorheers sal word deur die gees. Dankie Heilige Gees. Ons gee oor en sê neem beheer. Ons wil nie deur die vlees leef nie. Ons wil nie vyandig teen God wees nie. Ons wil God tevrede stel deur die gees. Dankie daarvoor Here in Jesus naam. Amen. Bid vir jou dat jy vandag deur die gees sal leef. 'N oorwinningslewe, geesgelei dat die Heilige Gees in beheer sal wees van jou dag. Die Here seën jou. Sien jou weer môre.